Dankie vir middag, het ons praat weer. Nie so haastig nie. Die wasser. O ja. Ek sal gou vir jou spaar en kry. Gaan sit dit nou in presies soos ek jou gewys. Ja, ja, dit kan tog nie so moeilik wees as jy dit kan doen nie. Ek is nou krag. Dankie, Willem. Ai, toch. Ik is zo haastig. Ai, ja, joh. Did you forget your key, babes? Oh! Oh! What's going on? Sanele! I'm so sorry. Shh! Kan jy vir my vertel hoekom toe al daar 'n kaal man in jou huis woon? Dis Sanele. Ek ken hom. Jy ken hom? Ek ken hom. Maar weet jy wat hy hier doen nie? Petra is hom genooi. So Petra nooi 'n kaal man in jou huis en agter jou rug. As dit so is waar is hy. Hoe kan jy nie weet wat die man nie maak nie? Is dit hoe jy hom groot gemaak het, Willem? Wag nou. Magda, kalmeer. Dis nie hoe dit is nie. Petra en Sanele is goeie vriende, hulle werk saam. O. So badkollegas deesdae by mekaar se huise. Jy die kat aan die stert beet. Sanele is gay. Middag, Tannie. Hoe gaan dit? Oh, ek is nie oud. Ek glo nie wat my oë hier sien nie, Willem. Verskoon my.